Goeiemôre broers en susters, wat 'n voorreg om mekaar weer as gelowiges te kan groet en dit op hierdie dinsdagoggend, die 10de Augustus, in die mooi mooi naam van ons Here Jesus Christus. Die afgelope week en die volgende klompie dae gaan ons besig wees met die tema: hoe kan ons God beter hoor? Anders gesê, reg hoor. Want ons is geneig om maar te hoor wat ons wil hoor, nie waar nie. En ons het daarom vir mekaar gister daarop gewys dat ons, ons denke sal moet vernuwe. Deur ons denke te vernuwe en toe te laat dat die Heilige Gees ons in hierdie proses nabij is, sal dit maak dat ons minder met 'n sif luister en meer regtig met die Gees luister. En gister het ons dan die vraag gevra: watter area is daar in jou lewe waarin ek en u moet stop dink soos wat ons dink en meer begin dink soos God dink? Vanoggend sluit ons daarby aan om die diepgang ook in ons verhouding met God rondom ons denke te verander, te verdiep deur die volgende vraag ter tafel te stel. Watter probleme in my lewe, in jou lewe, veroorsaak die grootste geestelike groei? Wanneer mens bijvoorbeeld dink aan probleme in ons lewe, uitdagings in ons lewe, dan is dit so dat ons baie dikwels bid dat die Here dit moet wegvat, of dat dit moet minder word, of dat dit moet kleiner word. Maar partykeer is dit juis hierdie probleme, hierdie uitdagings in ons lewe, wat maak dat ons geestelik groei. Een goeie voorbeeld natuurlijk is Paulus, wat bid dat die Here die doring in sy vlees moet wegneem, nee. En dan hoor hy die stem van die Here wanneer die Here deurs die Gees met sy Gees praat en vir hom sê: maar nee, ek gaan dit nie wegneem nie, want my genade is vir jou genoeg. En dan kom Paulus tot hierdie kosbare, vernuwende denke, hierdie nuwe gedagte, en hy kom tot die slotsom en hy sê dit. Hy sê wat? As ek op my swakste is, is ek eintlik op my sterkste. Wat maak my dan so sterk? Die feit dat ek afhanklik is van die Here. Nou broers en susters, partykeer is dit dan so dat ek en u rondom die uitdagings en die probleme in ons lewe eintlik die Here verkwalik en die Here op 'n afstand stoot as gevolg daarvan. Maar kyk wat leer ons in God se woord. Kom ons hoor dit en dan vernuip ons denke, dat hierdie probleme kan dalk net daar wees om groter geestelike groei in ons lewe te bevorder. En in plaas daarvan dat ons dalk baie keer bid, Here, vat dit weg, kan ons dalk baie keer sê, Here, baie dankie daarvoor. En sjoe, is dit nou nie 'n nuwe manier om daaroor te dink nie. Vanoggend daarom, watter probleme staar jy in die gesig in jou lewe? Watter uitdagings is daar? En kyk bietjie nie daarna. Hoor God se teenwoordigheid en sy stem ook in hierdie uitdagings. Mag ons vanoggend geestelik ook rondom hierdie kosbare waarheid nie dink, nie hoor, nie luister, en mag ons toelaat dat die Heilige Gees ons hierin op 'n besondere manier nader aan die Here bring. Mag dit vir elkeen van ons so wees. In Jesus se naam. Amen.